dis op die oomblik wat Dickens miskien sou noem 'n tale of two cities op die oomblik, jy weet. Die EFF en die ANC ondersteuners is buite enkele strate van die parlement af besig om hulle onderskeie ondersteuning te wys en hier binne is die media seker waarskynlik 50, miskien tussen 30 en 50 lede van die media toegesak op die die ingang van die parlement waar mense met baie modieuse uitrustings besig is om te arriveer. Ek staan nou op die hoek van Pleinstraat en Parlementstraat waar 'n groot groep ANC betogers ondersteuners wat lyk soos skoolkinders probeer om vorentoe te druk, maar die onluste polisie probeer hulle onder beheer hou en terugdruk in die rigting van die stadsaal waar die ANC bymekaar kom. Hulle skree Zuma, Zuma en hulle probeer om Adderley straat te beweeg waar die EFF betoog. And we are not intending to waste endless time. Soos 'n politieke sweer wat oopgebars het. Dis hoe dit vanaand gelyk het buite die parlement op die aand van staatsrede 2017. Die EFF is hardhandig verwyder uit die nasionale vergadering na tussenwerpsel gevolg deur punt van orde gevolg deur punt van orde. They are not parliamentary security. They are policemen. Quite teachers this morning. Kort op hakke was die leier van die DA, Musi Maimane. It is an absolute injustice against the people of South Africa. What is happening in this parliament says the constitution does not matter. I will be in court tomorrow to put a review application against the actions of this parliament for allowing a violation of the constitution.